My naam is Tannie Marlien van Leer Afrikaans 123. Vandag gaan ons 'n les doen oor my klere. Ons gaan kyk watter klere dra ons in die verskillende seisoene. Wat is die 4 seisoene? Winter, herfs, lente, somer. Dit is 'n rok. Dit is 'n rooi rok. Een rok, baie rokke. Meer as een rok, sê ons is rokke. Dit is 'n romp. Dit is 'n blou romp. Een romp, baie rompe. Dit is sokkies. Dit is wit sokkies. Een sokkie, twee sokkies. Dit is skoene. Dit is rooi skoene. Ons dra skoene om ons voete te beskerm teen hitte en koue. Dit help ook dat ons nie op skerp voorwerpe trap wat ons voete kan beseer nie. Een skoen, twee skoene. Dit is 'n sonhoed. Dit is 'n mooi pink sonhoed. Ons dra sonhoede om ons vel teen die son te beskerm. Een hoed, baie hoede. Dit is 'n trui. Dit is 'n blou trui. Ons dra truie in die winter. Een trui, baie truie. Somersklere. Ons dra somersklere wanneer dit baie warm is in die somer. Bloes, kortbroek, skoene, sokkies. Somersklere. In die somer gaan ons baie keer see toe of swembad toe en dan dra ons swembroeke. Dit is 'n swembroek. Een swembroek, baie swembroeke. 'n T-hemp, tekkies, 'n denim langbroek en veters. Dit is 'n hemp. Dit is 'n langmou groen hemp. Een hemp, baie hemde. Dit is 'n das. Dit is 'n blou das. Een das, baie dasse. Hemp. Een hemp, baie hemde. Langbroek. Een langbroek, baie langbroeke. Een skoen, baie skoene. Skoolklere. Wanneer ons skool toe gaan, dra ons skoolklere. 'n Broekromp, das, langbroek, hemp. In die winter dra ons wintersklere. Wanneer dit baie koud is, dra ons lekker warm klere. Die meisie dra 'n baadjie. Sy dra handskoene en 'n wolmus. Een baadjie, baie baadjies. Een wolmus, baie wolmusse. Wintersklere. Die kinders bou 'n sneeuman. Kom ons kyk wat dra hulle in die winter. Sy dra 'n jas. Hulle dra stewels. Een stewel, baie stewels. Hy dra 'n wolmus. Hy dra 'n baadjie. Serpe. Almal dra serpe. Een serp, baie serpe. Handskoene. Al die kinders dra warm handskoene. In die winter dra ons sweetpakke. In die winter dra ons sweetpakke. Seisoene. Die 4 seisoene is lente, somer, winter, herfs. Kyk na die vrugte wat ons in die somer kry en die vrugte wat ons in die winter kry. Kyk ook die lekker sop en pannekoeke wat ons eet in die winter. Bespreek hoe die seisoene verander en watter klere ons dra in watter tyd van die jaar. 'n Uittreksel uit die CAPS dokument vir die ouer en onderwyser. Graad 1 vorm meervoude van bekende woorde. Herken meervoude wat eindig met 'n s en 'n e auditief en later in die jaar kwartaal 3 en 4 moet die leerders dit ook kan skryf. Graad 2. Skryf in die verlede tyd meervoude en voorsetsels. Graad 3. Herken en gebruik meervoude van klanke wat uit 2 vokale bestaan en 2 klanke wat 'n e kry in die meervoud. Byvoorbeeld deur, deure, vlooi, vlooie. Herken en gebruik meervoude by woorde wat uit lang vokale bestaan, soos boom, bome, asook kort vokale waar medeklinkers verdubbel, soos kat, katte. Dit is belangrik dat ons nie meervoude en verkleinwoorde aanleer in isolasie nie, maar in alle lesse wat ons aanbied. Selfs met 'n lewensvaardighede les lees ons en gebruik ons verkleinwoorde en meervoude. Gebruik verskillende uitgangspunte en hierdie tammeletjies word deel van die leerder se gebruikstaal en maak dit makliker wanneer hulle dit moet skryf. Gaan kyk gerus op YouTube na die Afrikaanse liedjies. Dis Heerlike Lente is een van hulle. En dan gaan besoek gerus ook ons tuisblad www.leerafrikaans123.co.za vir opvoedkundige materiaal vir graad R tot graad 3. Lees- en werkboeke beskikbaar. Totsiens tot volgende keer.